Andri Truter van Beyerskloof is pas aangewys as die Diners Club Jong Wynmaker van die Jaar. Maar kom ons val sommer dadelik met die deur in die huis en gaan vra vir hom hoe hy gevoel het daardie oomblik toe sy naam aangekondig is. The winner of the Diners Club Young Winemaker of the Year 2012 is Andri Truter. En toe stap jy vorentoe en toe weet jy iets het nou met jou gebeur wat vir altyd saam met jou gaan loop. Suid-Afrika se jong wynmaker van die jaar. Ja, dit was ongelooflik. Die opgewondenheid in my was verskriklik baie. Ek het dit nie eers verwag nie. En net daai geleentheid om aangewys te wees as jong wynmaker van die jaar sal ek vir ewig by my hou en vir ewig in my agterkop sit. Ek moet sê, is 'n groot eer en 'n voorreg. Andri, in namens de Kat TV en sommer die hele Suid-Afrika, baie geluk met hierdie groot prestasie. Baie dankie, Gerard, baie dankie De Kat TV en baie dankie, Diners Club. En ek wil ook dankie sê vir al die boodskappe wat die mense vir my gestuur het. Ek waardeer dit verskriklik baie. Die kategorie vir vanjaar se jong wynmaker van die jaar is natuurlik 'n droë rooi wyn. En natuurlik het jy seker 'n Pinotage ingeskryf, want Pinotage is sinoniem met Beyerskloof. Vir ons is 'n Pinotage, ek kan amper sê, mal. Ons het begin in 1995 met ons eerste Pinotage en daarvan af het dit bietjie uitgebrei. Ons het letterlik nou al drie Pinotage, intreevlak Pinotage tot 'n super premium Pinotage wat die diesel is. Ons produkte is ook het oor die algemeen Pinotage in, van 'n Pinotage rosé tot 'n Pinotage port. Gerard, kom ons gaan kelder toe. Ek gaan wys ek jou hoe ek die diesel Pinotage gemaak het. Gerard, wat ons doen is selekteer die beste wingerde. Ons beste druiwe kom in, ons druk die druiwe so twee keer deur. Nadat ons die beste tanke geselekteer het, gaan die beste wyn na die vate toe, maar wat hierdie wyn so uniek maak, is die beste 10 of 15 vaatjies wat ons selekteer van 'n spesifieke oesjaar. Die wyn het 'n baie ongewone naam, Diesel. Maar agter elke naam is daar 'n storie. Gerard, die een ding wat ek kan vir jou kan met definitiviteit sê, is dat daar nie diesel in hierdie wyn is nie. Diesel is eintlik ons hond en goeie vriend wat 'n hele paar jaar terug oorlede is. Dit was eintlik 'n Great Dane Boerboel kruis, 95 kg geweg. Pinotage is 'n ras-egte Suid-Afrikaanse variëteit. Vertel ons so 'n bietjie van die kenmerke van 'n goeie Pinotage. Gerard, ag, almal het hulle eie opinie, maar ek ag 'n goeie Pinotage bessiegeure, blackcurrant, swart bessiegeure en goeie midpalet. Dis belangrike faktore, maar die belangrikste faktor is balans. As jy 'n goeie Pinotage maak, het die wyn altyd goeie balans. Andri, wyn vloei in julle familie se are. Jou pa is die bekende wynmaker Beyers Truter. Daar's seker 'n lekker werksverhouding tussen julle twee. Ek moet sê, ek en my pa is nie een van daai pa en seun kombinasies wat verskillende rigtings en teen mekaar werk. Ons het 'n baie goeie verhouding. Ek bedoel, die ou man het 30 jaar se ondervinding in die wynbedryf en jy moet 'n bietjie van daai ondervinding tap en in jou eie produk ook gebruik. Andri, jy het heelwat werksondervinding oor see opgedoen. Wat het jy teruggebring? Ag, is moeilik om van daai idees terug te bring en hier te gebruik, want ons klimaat is anders, terroir faktore hier so is baie anders. Maar wat ek by veral oor see baie geleer het, is die mense se passie vir wyn en dat hulle vir wyn leef dag in en dag uit. Gerard, ek is nou honger. My vrou Nadia wag vir ons bo by die restaurant. Nadia, ek het jou by die funksie dopgehou. Jy was ekstaties. Ja, dit was so opwindende oomblik. Ek het nie een woord gehoor wat Andri van sy toespraak gesê het nie en ek kon vir die res van die aand nie ophou lag nie. Dit is net so opwindend as jy dink wat dit vir Andri en sy loopbaan kan beteken en natuurlik die pryse wat ons gewen het, dra natuurlik ook by tot die glimlag. Jy gaan seker saam beplan aan hierdie wenprys van Diners Club, 'n reis na Italië. Ja, en ons is mal oor Italië. En die een ding waarvan ek meer hou as om vakansie te gaan hou, is om dit te beplan. So ek kan nie wag om daarmee weg te spring nie. Andri is die een wat net inklim en saam gaan en ek kan nie wag om dit te begin reël nie. Gerard, ons het nou vir jou hier iets voorberei wat ideale pasmaat sal wees by die Diesel Pinotage. Diesel Pinotage het ongelooflike mooi vrug met sederhout wat ideaal gaan pas by die Beyerskloof Pinotage Burger. En die rede hoekom is, Pinotage Burger het 'n ongelooflike Pinotage eie juice oor en die kombinasie werk net uitstekend saam. Ons het heerlik verder gekuier, gesels en die kos en wyn geniet. Ek het vir Andri dopgehou en gesien hoe gefokus hierdie jong wynmaker is, wat wyn leef en droom. En weet ek, hierdie is 'n jong man wat nog diep spore in die Suid-Afrikaanse wynbedryf gaan trap.